Voorzitter, wat kan een mens sê as jy in 'n posisie kom waar jy in groot manne se skoene moet staan? As jy voor 'n volk moet staan wat rekenskap eis, maar bo alles as jy voor 'n God moet staan, die lewende God van hemel en aarde, en met rekenskap gee van al jou dade en gedagtes. My beskeie mening is, jy kan net sê, so help my God. As jy in 'n posisie kom, wat jy moet dinge doen, en wat ander mense na jou toe kom, gelukkig het baie van ons al, as jong mense, deur sulke situasies beweeg in die weermag, opleidingssituasies, en dan kan jy maar net terugdink in jou jongheid en jou paraatheid en hoop dat jy weer eens daarvan kan uitleef. So ek wil vir jy vandag sê, dit is die enigste pad wat ek kan loop, is die pad van die Afrikaner volk, die pad van die Christen Afrikaner volk, die pad van die gelowige Afrikaner volk. Ek ken nie 'n ander pad nie, ek stel nie belang in 'n ander pad nie, en daarom wil ek vir die deur 'n voelvlug neem van die Afrikaner volk. Dit mag vir die ding lyk en klink of 'n mens te ver gaan draai. As jy kyk na die afkoms van die Afrikaner volk, die inname van die suidelike deel van die vasteland van Afrika deur die Afrikaner volk, die Boer-Afrikaner volk ontwikkel tot 'n moderne samelewing, en dan wat is ons ekonomiese situasie vandag? Ek sal daarby kom. Plan is om vinnig deur die voelvlug, toe ek Louis van der Schuyf se boek so lees, so deurblaai, toe besef ek dit is miskien wat 'n mens moet weer na kyk. Ons kom uit die reformatie uit. Jan van Riebeeck het in die Kaap op 6 April 1652 geland met die skepe. Hy was 10 jaar gouverneur. Wat het hy gedoen toe hy op die strand is? Hy het gebid. Hy het die eerste erkenning aan die drie enige God gegee. Daarna het hy begin werk, veiligheid word verseker deur die mense, voedsel, lewensmiddels word geproduseer. En 2 jaar later lê hulle gelofte af, weereens erkenning aan die God, die drie enige God, vir al die seëninge op 6 April met 'n danksegging. Nou dit is 'n gelofte wat afgelê is uit danksegging, dat God hulle bewaar het, behoed het en geseën het. Jan en Maria word beskou as die vader van die nasie, ja, standbeelde van hulle. Ons het gesien tot hierso in die 93 van 1940 af, het Jan van Riebeeck op ons geld eenhede verskyn. So, dit is hoekom dit so gestel word. Pieter Hammond het dit nogal baie prachtig beskryf in sy fotoboek, wat mevrou Lulu Steenkamp so paar jaar terug van ons versprei het, hoe Jan van Riebeeck sy gebed gedier het, gelei het, en die funksies wat hy verrig het. Die vrug van hulle harde werk, hy laat nie net 'n verversingspost na nie. Daar is hospitale, werkswinkels, meelens, graanskure, huise, stalle, groentetuine, vrugtetuine. Dan wil hulle sê die land is nie ons land. Dit is wat die blanke Christenvolke hier kom vestig. Die Franse hugenote 1688, paar jaar later ook nog, het in die Kaap gearriveer. Hulle bring die reformatie nog sterker na vore met die 5 solas: Scriptura, Gratia, Fide, Solus Christus en Soli Deo Gloria.
een van Louis van der Schuyf se geliefde uitsprake nog. Duitsers het ook naar die Kaap gekom. Godsdienststryd in Europa het dit gedoen. En bijna net soveel Duitsers, Franse en Hollanders het ons volk gevorm. Hoe kan ons dan anders as om gereformeerde blankes te wees wat onszelf Afrikaners noem? Toe het ons die suidelike vasteland van Afrika begin betree. Die Britte beset die Kaap. Holland is teen 'n revolusie in Frankryk het hulle verloor. Om strategiese route beheer beset hulle toe die Kaap. Die Engelse en die Hollanders was in 'n swak posisie. Probeer weer die Kaap vir Engels. Boere begin die binneland beset. Eindelijk maar een bestuuring soms. As dit sleg gaan met 'n volk of 'n mens, dan besef jy nie die doel van dit alles nie. So het God het beskik dat hulle die binneland binne gaan. En het duur bijna 'n eeuw waar die blankes die binneland ingaan tot by die oosgrens. Vanaf 1700 het die boere reeds al georganiseer in selfbestuur en kommandos. En toe kom die moeilikheid met die swartstamme, die Khoisas se aanvalle in die oosgrens, Slagtersnek, moorde by Bloukrans, Wenen, opgevolg deur die bloedrivier waar die strafkommando onder leiding van Andries Pretorius gelofte afgelê het en dan ook sodoende die Zulu-mag vernietig het. Daarna is die vestiging van die boere in die Vrystaat in Transvaal, Potgieter hoofsaaklik in Transvaal, Pretorius en ander in Natal. Die Engelse annexeer weer eens die ZAR in 1877 en daar het die politieke stryd van Paul Kruger begin. Hy kry beheer, hulle kry echter weer beheer by die Sandrivier konvensie dat die dele noord van die Vaalrivier is vry deur bemiddeling van Pretorius en Kruger. Die Britte gedryf deur begeerte met mag en geld annexeer weer die boerenrepublieke. Paardekraal word 'n eed afgelê deur die boere om weer hulle land terug te vat. Jy sien dat daar het die begeerte alweer gekom om die land terug te vat. Die eerste vryheidsoorlog breek uit in December 1880. Dit gebeur dan ook dat hulle hulle land terugvat na oorwinnings by Bronkhorstspruit, Lynsnek, Skuinshoogte en Maiba. Ongelukkig die tweede vryheidsoorlog, die Britte het weer die ZAR bedreig. Uitlanders stroom in met die ontdekking van goud en diamante en die ander rykdomme. Kruger stel 'n ultimatum aan die Britte en die tweede vryheidsoorlog breek uit 11 Oktober 1899. Die Afrikaners verloor wel die oorlog, maar vestig as volk met sy eie land, eie staatsbestel onder leiding van Paul Kruger. Vriende, dit is 'n voorvlug oor 'n lang geskiedenis. Daarna, toe die eeuw draai, die 20ste eeuw begin, groei die Afrikaner. Hulle begin met groot ellende en armoede onder die Britse imperialisme. Die Afrikaner volk ontwikkel homself ekonomies deur landbou, mynbou, nywerheid, tegnologie met behulp van goedgesinde buitelanders wat ook hulp gegee het en kundigheid saamgebring het. Tegnologieontwikkeling in Suid-Afrika. Ek kan nie op alles fokus nie. Ek onthou op een stadium het hy my gevra, ek dink dit was nog Mariaan, Andries se dogter, om by Radio Pretoria 'n praatjie te lewer oor die prestasies van die Suid-Afrikaanse ingenieurs en wetenskaplikes. Dit was nogal verbasend om te sien hoe die telefoon gelei het, selfs van professore wat na die ding geluister het, tikkies. Want die mense het maar net nie goed opgesom. En ons kyk nie altyd in hierdie breë visie na die prestasies wat skaars 'n miljoen blankes bereik het in daardie tye. Dit was ontsettend gewees as mens, ek wil net die name noem, jy kan dink aan die spoorweë,
aan Eskom, kom ons noem hom op sy Afrikaanse naam, Efkom. Die spoorweë, Efkom, die SAL, die WNR, Yskor, die groot dam, waterskemas. En dis gefinansier slegs deur 1 miljoen belastingbetalers, as dit soveel was. Harde werk, en dan latere jare, met Meynard en Andries self ook beter sal weer die krygkorpsgroepe, wapenindustrie. Dis fenomenaal. As 'n mens daarin gewerk het, dan besef jy dit nie altyd nie. En as jy terugdink, dan besef jy wat het gebeur. Daarom wil ek so 'n bietjie stilstaan, eintlik by die voorbeeld van Eskom, Efkom in Afrikaans. Wat het gebeur? Leiers met visie soos generaal J.B.M. Hertzog het onder andere Hendrik van der Byl van die beste ingenieurs in die wêreld gevra om terug te keer na Suid-Afrika om ministeriële ontwikkeling tot stand te bring. Hy was in Amerika op daai stadium. En energie en besonder elektriese krag is die hart van enige ekonomie. As ons daarna kyk, vriende, wat kan werk vandag sonder elektriese krag of energie? As ons nie brandstof het nie en elektriese energie, dan is ons terug met die ossewaans eintlik. Ons kan wel geboue opsit, parafin is ook maar energie. Daarmee saam die infrastruktuur soos kommunikasie, spoorweë, vervaardiging, mynwese, landbou, is ook navorsing en tegnologie. As ons daardie goed wegvat, wat die mense nou sê en wat baie swart is, die moraliste in die land sê, dis allemaal sin. Dis nie allemaal sin die vriende, die Afrikaner het dit opgebouw, die blankes, die Afrikaners het die goed opgebouw in die land. Kom ons kyk na Efkom, die hart van die ekonomie, as 'n opsomming. Jan Smuts het as eerste minister, uiteindelik vir Hendrik van der Byl in 1920 inspireer om infrastruktuur vir nywerhede aan die gang te kry. Van der Byl het goedkoop elektrisiteit as uiters belangrik beskou vir die mynbedryf en die staalnywerheid. Dis dan op die geboorte van globale elektriese voorsiening. Hendrik van der Byl is een van die groot name in ons geskiedenis van die ekonomie. Ons praat baie keer van die land is ons land. Die nywerhede is ook ons. Die industrie is ons. Die tegnologie is ons. Wat opgebouw is deur die Afrikaner nasie, die blanke. Dit was nie hier gebore nie. Dis opgebouw, ons groot steen. So, Van der Byl, sy hele doelwit was dan goedkoop beskikbare elektrisiteit, sou die spoorweë, die mynbedryf, die vervaardigingssektor sterk ondersteun. Efkom kom in die 20's tot stand as 'n onafhanklike regspersoon wat die voordeel van die volk, wat vir die voordeel van die volk werk, in hakies kan 'n mens sê nasionalisme. Die hele doelstelling van Hendrik van der Byl, hy was nie 'n eintlik 'n groot kapitalis nie, hy was 'n nasionalis. Hy het doelwit gehad om die volk en die land op te bou, ons land. Efkom het aanvanklik lenings by die tesorie gekry, en die aard van die saak het niks gehad nie, en gefunksioneer, en ek dink in 1937 het hulle reeds al hulle skuld betaal by die tesorie, en van sedert 1948 heel onafhanklik as 'n semi-staatsinstelling geopereer. Efkom het die betroubaarste en goedkoopste elektrisiteit ter wêreld voorsien in die 80 en 90er jare. Dit is amptelik kennis in die wêreld. Die prestasie om elektrisiteit teen kosprys te voorsien deur Efkom, later aan Eskom, duur voort tot 2000. Dit was so sterk gevestigde firma, organisasie, hoogskundige mense, wat uit die Afrikaner volk, vir die Afrikaner volk gewerk het. Eskom beland in 1988 onder staatsbeheer en staatsbestuur, wet 126 van 1998, en die vernietiging begin.
Gedurende 2022 was daar baie openbare debatte wat dan ook wys kaderontplooiing is die hoofsaaklike rede vir die vernietiging van hierdie uitstekende hartklop van die Suid-Afrikaanse ekonomie as organisasie. Bestuursvlak personeel, ons noem net so 'n paar punte, styg van 200 lede in 1995, toe dit nog onder goeie beheer was, tot 600 in 2016. 3 maal meer, terwyl konsultante ook nog aangestel moet werk word om die werk te doen. Hoe dan nou? Swak ontwerp en konstruksiewerk by Kisule en Medupe is die gevolg van verlies aan kundigheid en veroorsaak steeds wanfunksionering. Die kragstasies moes waarskynlik al 4 tot 6 jaar terug my nadat as ek reg is voluit gefunksioneer het. Dis net tragies om te sien hoe word die hart, die bloed omloopstelsel van die land, as jy dit so mag noem, vernietig deur onkunde en bedrog. Instandhouding en onderhoud by die kragstasies is uiters swak. Totale skuldlas styg tot 400 miljard. Ek dink is nou 450 miljard. Nou in Afrikaans gebruik ons die woord, en Pieter kan ons nou reg help, miljard is 'n miljoen met nog 3 nulle. So daar is 400 miljard. Dit is verskriklike skuld. As gevolg van swak bestuur, swak dienste, boikotte, stakings en sabotasie. Regstelling van Eskom word beraam, het ek nou die boodskap gekry van omtrent 1200 miljard, om Eskom net weer te kry waar hy was. Dis net nie moontlik. Daar is net nie soveel geld in hierdie land. Die basiese kapasiteit vir die land is so 35.000 megawatt. 35 gigawatt is ons dan die ander term nog gebruik. Wat uiteindelik al vir 'n klomp jare, so ek dink ons was op 'n stadium byna aan 40 megawatt gewees, toe die industrie nog redelik aan die gang was. Maar dit het gedaal. Mens kan amper sê gelukkig. Met het 35, so ons tekort op die stadium van 6000 megawatt, wat veroorsaak dat miljoene liter diesel per dag gebruik word, wat baie duur is. Vriende, so jy kan sien waar is die groot dilemma in ons ekonomie vandag. Hierdie dieseltekorte wat gaan ontstaan is omdat Eskom in die orde van, dit is hoor sê, by die 10-11 miljoen liter amper per dag gebruik diesel. Dis ontsettende hoeveelhede wat een mens eintlik koue rillings laat kry en besef dis besig om op te raak. Die ellende is groot voor die deur. Dis is daar groot probleme wat tot 10 jaar kan neem om reg te stel. Privatisering, my vriende, is nie 'n opsie. Daar is net nie 'n besigheid of 'n firma of 'n wie ook al daai tipe geld gaan belê in 'n instansie om op te bou dat hy werk. So ons kan maar vergeet van privatisering en dit kom nou uit die mond van 'n vriend van ons wat by Eskom jare gewerk het, hoë pos gehad en wat net duidelik sê, een Hein Vosloo wat sê, dis net onmoontlik om te dink dat privaat instellings so iets gaan oorneem in bedryf, kan nie. So een man moet, hy moet seker nie nigter wees of hy moet gestuur wees. Groenkrag is hopeloos te min as alternatief, dit weet jy al seker allemaal, ons kan huiskrag en daar goed voorsien met sonpanele en wind en so aan, maar basiese kraglaas is brandstof. Kernkrag en olie en steenkool is my enigste antwoord om regtig die industrie te dryf. Dan wil ek net so raak aan ander industriële probleme. Ek het gedink vandag, omdat ons allemaal in die nood sit en bekommernisse sit,
om een beetje over die economie en industrie te praten. Wat ons daaraan kan doen, zal ons maar moet bid en dink en werk. Daar is groot watertekorte as gevolg van swak instandhouding, swak bestuur en oorbevolking, onder andere erge buitenlandse onwettige migranten, wat ons stelsels net totaal oorbelaai met behoeftes, voedsel, brandstof, energie enzovoorts. En behuising. Spoorweë se kapasiteit is tragies. Ek dink mense soos Pieter de Groen en ander meer van die ouer garde wat 'n topspoorweg geken het, SAIK, SAL, hulle is maar klein organisasies in vergelyking met die spoorweë wat jou infrastruktuur en jou hart klop van jou industrie is, spoorweë en die kragnetwerke. Spoorweg is maar slegs 20% omtrent van die kapasiteit wat in die 80er jare was. So dis tragies. Landboukoste styg en astronomies. Ons weet nie hoe die boere gaan, ek sal vir ons kan sê, kan voortgaan nie. Dis enorm om te dink wat jou brandstofkostes en kunsmis en selfs salarisse is eintlik maar 'n druppel in die emmer. Hierdie goed is enorm en dan is daar nog soort van belastings op wat kom. Ons weet nie wat die groenes gaan doen of hulle invloed in die land is nie, net so belaglik. Ons sien oor see dat hulle al meer praat van stikstofbeperkings, koolstofspore. Die belaglikste argumente wat jy kan hoor, as ons dink aan die koolstof dioksied in die lug wat maar 0.05% is, dan kan mens nie indink dat normale, intelligente mense kan dink dit kan 'n probleem wees. 0.05%. En as ons dink aan die stikstof wat rondom ons is, wat 78% is in hierdie lug rondom ons, hoekom sou dit 'n probleem wees? Is 'n skepingsfeit. Sit met 22% suurstof rondom ons en amper 78% stikstof. Dan sien ons maar net die bose kringloop in die wêreld wat die wêreld probeer afdwing op elke land en so ook ons land in hierdie klomp val maar net in daarby. Ek sien toe Ramaphosa nou oor see was en met Jacob Biden gesels het, excuse, ek noem hom ook Jacob. Die aanbiedinge wat hulle gemaak het, dit is maar net dood eenvoudig belaglik om te sê julle moet koolstofspoor verminder en die kragstasies en elektriese eenhede verminder. Kernkrag het ons nie eintlik veel van nie. Dan kan jy net jou hande en jou hare sit en wonder, het die mense enige basiese kennis? Die belaglikheid om hierdie koolstofstasies te sluit, ek dink die een by Kendall is nou in die lyn om te sluit, dan weet, dan sien ons net donker vorentoe. Politieke probleme, die ANC twis, totale wanbestuur, die EFF se radikale uitsprake en belaglike idees, ander partye se nuttelose gevegte in die parlement en daar buite. Vriende, dit is nou die donker prentjie. Maar as ons kyk na ons voorouers, wat het hulle gedoen? Hulle het niks gehad. En hulle het weer opgestaan. Dan kan ons maar net eerstens soos Jan van Riebeeck op ons knieë gaan, opstaan en werk en ons volk beïnvloed. Kyk vorentoe. Nou baie van ons is aan die kant die perk om vinnig en rats te werk, maar ons kan nog werk. Ons kan baie inligting in die jong klomp gee. My grootste probleem is om die jong mense te beïnvloed. Ons kan nou wel sê ja, soveel mense het nee gestem, maar dit is omtrent maar die mense wat ouer as ons is, wat nog lewe, wat nee, wat ja gestem het. Ek dink die jong klomp is so half om, verskoon dat ek het so gebruik, maar is so half om die hef van die vloek, dat hulle ja gestem het. En ons moet hulle probeer beïnvloed om hierdie situasie weer om te swaai, al is het op mikrovlak begin werk en dink,
Ik denk die eigenschappen, ik was daarom 30 jaar met tikkies bezig met jong mensen. Ik denk dat is vermoed. Ik vertrouw als een mens hulle recht kan lei en beïnvloed, sal ons hulle die werk kry. Nou, hoe gaan die ANP dit doen? Dit is die moeilike vraag wat ons moet oordink. Ek het nie vir die dadelike antwoord nie. Ek sou maar net sê, ons moet probeer. Ek en Dewald is baie sterk bezig om mense in te trek en ons besigheid uit te brei. Ek weet, Ewald is ook een besigheid. En ons is nou nie allemaal technologie mense nie, maar die boere kan dit ook gerust doen om hulle plase bietjie te konsolideer dalk of blankes in te trek en meer te doen as wat jy kan. En op die ouer ouderdom, dikke mens, sal mense liewerste wil sit en beplan en bestuur. En nou sit baie van ons ouer boere en werk hulle amper business terwyl hulle jongklom beskikbaar is. Dit sou een punt wees wat ons kon aanpak om ons mense te beïnvloed, om ons jonges aan die werk te kry en vir hulle geleenthede te skep, opleiding te gee, praktiese opleiding. Ons het net nou hier gehoor van toe Andries gepraat het oor die kryghoorgroepe. Nou ons was self, een paar van ons was in die kryghoorgroepe om te sien wat daar die mense vermag het. Dat ek het self by die wapenindustrie met die tyd gewerk en ons het gewerk as daar mylpale was om te haal en die niemand het jou gevra om oortyd te werk en die bestuurder op een stadium van ons gesê het, nou vat julle die karre, besigheidskarre en gaan huis toe, ek wil nie moeilik weet met julle vrouwens heen. So ywerig was die mense om die mylpale te haal en hulle werk afgehandel te kry. Want baie van die opdrachte in daardie jare was dringende opdrachte, vooral in die wapenbedrijf. Maar ons weet dat Eskom daai twee groot kragstasies wat voor Kusile en Medupe gebou is, Matla en Dua, uiters vinnig gebou, ek weet nie wat 6 jaar was nie. Net so groot, baie effectief, loop vandag nog. Dan kan ons maar net vir onsself sê, maar ons kan. Ons, wat ons kan doen en wat ons moet doen, die vraag gaan net kom, hoe? Hoe gaan ons dit organiseer? Hoe gaan ons volk weer opstaan? Hoe gaan ons hierdie dinge bereik? En dan sit ons nog met hierdie swart massas wat onder mekaar, soos wyle om Jaap Maree gesê het, op een stadium om mekaar gaan spring, want die geld is opgesteel, die voorregte is weg, daar is nie meer gereed nie, en daar is soveel buitenlanders. Dan sal ons moet organiseer om eerst oorlewing te hanteer en daarna weer groei in ons volkslewe, in ons nationale lewe. Van ons sal het seker nog belewe, weet nie allemaal nie, ons weet nie, ons nie in ons hand nie. Ons vertrouw dat die liewe Vader vir ons richting sal gee en leiding sal gee in hierdie tye. Ons het reeds gesien hoeveel opofferings het ons voorgangers gesien, gedoen, wyle om Jaap, Dr. Herzog, om Willie, om Jaap het teen ons is, Andries en Louis van der Schuyf, wat een van die eisters was in hierdie partij. En daarmee wil ek afsluit op om aan Hermanus te sê, ek dink Louis se mantel het op jou geval, soos die woord spreek, maar lyk my het sommer een dubbele mantel gekry, al die werk wat jy doen, baie dankie. En voorzitter, dan daarmee wil ek groet en het in ons midden laat, en vertrou dat ons die stryd sal stry, eerstens in geloof, dat ons moedeloosheid en wanhoop sal ruil van hoop en vertrouwe en sal voortgaan om hierdie gewete van hierdie volk te wees, maar ook om leiding te neem vir alle krisis te neem.